Welkom mense by Farmboek. Ok, ons praat met NEASA, werkgeversorganisatie, so specifiek vir boere, moets, moenies en sovoorts en ja, wat gaan hierdie lockdown periode, wat sy effect kan het op jou bezigheid hee? So Gerhard Papenfus, vertel ons meer. Gerhard, hoe lyk dit? Baie goed. Ja, goed. Aan die gang. Interessante tye. Baie interessante tye. Ons het nog nooit so iets in ons leeftijd gesien. Ek dink die wereld, as ek sê, dan nog nooit so iets gesien nie. Ja. Maar, ek weet, dit is net soveel te meer hoekom hierdie type gesprekke, ek dink, ongelooflik belangrik is. Sê gou vir my, net vir 'n bietjie agtergrond, wie is julle precies en wat doen julle? NEASA is in 1996 in die lewe geroep. Ek is die ou wat hom in die lewe geroep het in 1996. Vandag is dit waarskynlik die grootste rolspeler in die mark wat betref regswerk vir besigheid. Ons het span van oor die 50 voltydse prokureurs in diens in Suid-Afrika wat voltyds vir ons werk, die doel is bekostigbare arbeidsregdiens aan werkgevers. En ek dink dis die belangrikste deel, maar ons het die dienste het oor die jare uitgebrei en dit gaan oor verskeidenheid bygaande dienste tot op die vlak van handeldryf. Maar vanmôre dink ek praat ons oor die lockdown. Ja. Die toemaak en die verhouding, die effect op besigheid en wat werkgevers te doen staan in hierdie tyd. En want op hy punt nou, ok, so uit die aard van die saak uit, my besigheid gaan waarskynlik, en ek weet is boere, maar kom ons brei dit bietjie uit na die breër sektor toe. My besigheid gaan vir die volgende 3 weke definitief, dalk 'n bietjie langer, wat ek nie inkomste dalk gaan genereer nie, daai type van dinge. Hoe gaan ek te werk met my arbeid? Moet die ouens unpaid leave vat, soos hulle sê, moet ek hulle bly betaal? Wat doen ons rondom dit? Dit die beginsel is hoor. Wat die ouens doen is 'n ander ding, maar die beginsel is geen werk geen betaling in hierdie situasie. Dis skus ek gooi hier en daar 'n Engelse woord en dis soos 'n lay-off maar. Maar as 'n werkgever in die moeilikheid is en hy wil sy werksure minder maak, dan praat hy met sy werknemer en die werknemers en hulle besluit, weet jy wat, hulle gaan in plaas van 5 dae, gaan hulle nou 4 dae werk. En dan betaal hy nie vir daai ekstra dae wat hy nie werk neem. Hierdie is 'n lay-off, maar is gedwonge. Daar is geen gesprek nodig nie. Die werkgever is verplig. Dit is in die breë konteks, dit geld nie nou vir die boer nie. Want die boer is 'n noodsaaklike diens. Die werkgever kan niks daaraan doen nie, hy moet sluit. My kantoor sluit vanavond en my prokureurs gaan huis toe en gaan sit by die huis en werk. Ek gaan hulle toevallig betaal, maar as nie werk vir hulle was nie, hoef ek hulle nie te betaal. So die beginsel van geen werk, geen betaling geld, daar is niks te onderhandel daar oor nie. As 'n werkgever finansieel in die posisie is en hy besluit hy kan wel overbetaal, dan kan hy so doen. Maar ek waarsku jou werkgever, ek sal nie vir my met jou nie betaal nie, maar ek wil vir jou sê dat jy moet onthou dat hierdie 3 weke kan dalk langer wees. Jy moet net onthou dat jou lewensvatbaarheid moet oor 'n langer tydperk loop. Jy kan nie jou geld nou uitgee en lone in sekere gevalle is 'n baie hoë komponent van 'n werkgewer se kostes. En as hierdie ding maande gaan duur en ek weet nie of dit net 3 weke gaan duur nie, dan moet ons versigtig te werk gaan. En ons moet kyk hoe ons werknemers tegemoet kan kom, maar ons moet dit met wysheid doen. Ek stem saam, want jy moet half 'n contingency plan in plek hê om te sê, luister, as dit dan nou na daai 3 weke nie is, hoe gaan ons dan vorentoe? Hoe gaan ons vorentoe? Dan die ander ding is, jy sê, die ouens gaan nou werk van die huis af en daai type van dinge. En vooral as jy in die lewering van sekere dienste is, ek dink meer goed wat remotely vir jou ouens kan gedoen word, wat jy oor Skype en hierdie type van dinge kan doen. Jy het nou met baie van jou ouens te doen wat jou gebel het en daai type van goed van jou lede. Hoe gebruik jy ouens hierdie nuwe tools nou in hierdie tyd? Ja, ons het nou al die tyd moes nou al vir 'n tyd doen, want daar is ons ouens kon nie meer rein nie, het gevaarlik geraak om in die werksplek in te gaan.
So die ouens kyk maar. En daar's verskillende ander goed. Dit is net meer Skype nie. Daar's nou ander slim goeders ook in die maak. Skype en Zoom en al daai dinge. Maar die ouens gebruik maar hierdie goeders en dit word erken. Jy weet die CCMA, daar word nou al gelitigeer oor Skype. Ons het nie gedink is moontlik nie. Ouens moet almal in een vertrek wees soos in 'n hof. Dit is nie so nie. Daar word nou al gelitigeer oor Skype. En dit kan gebeur en ek dink ons gaan meer en meer in hierdie wêreld en daai goeders inloop. So ons moet maar onsself en dit weet ouens dink dis onmoontlik, dit kan nie gebeur nie, maar kan gebeur. Dit kan gedoen word. So, en ons doen dit in hierdie tyd. Al ons ouens sit by hulle huise casual met hulle T-shirts en kortbroeke aan. Al wat ek sê is jou foon moet by jou wees, jou rekenaar moet by jou wees. Vir 3 weke kan ons nie na 'n werkgewer toe ry om hulle te help. Ons mag nie. Ek wil net hierdie ding noem. Daar was sprake. Ibrahim Patel het 'n paar dae terug gesê hulle gaan dat sekere dienste by non-essensiële maatskappye gaan hulle dat voortgaan. Met ander woorde, die ouens wat te doen het met payroll. Dit is nie in die regulasies wat eergister of wat gisteraand hulle gesien het nie. So jy moet nou van die huis af werk. Ons payroll ouens moet van die huis af hulle goed doen. Ek sit by my huis en ek sit op my rekenaar en ek bestuur nie huis uit my huis uit. Ja, maar ek meen, dis, ek kan nie afval sien hoe kom hulle in die richting wil gegaan het, want remotely is dit mos moeilik. Precies, natuurlijk, dis moeilik. En, maar sê vir my, die ander laaste ding wat ek by wil hoor is, ek is werkgewer, en vir alles ek kom by essentiële dienste, soos boere. Wat is my pligte teenoor my werknemers? Moet ek afgaan met hulle skeleton staaf toe? Wat gebeur as een van my werknemers terwyl hy in diens is wan optree en gaan aanjaag as ek dit so in hierdie tyd nee gewone goed gaan gebeur jy gaan as 'n ou oorshoop nou dis wat ons van ons anders doen nou goed kom ons kyk net na die essensiële diens net gou die essensiële dienste jy moet 'n brief vir jou, nummer 1, jou besigheid moet val onder die definisie van 'n essensiële diens. 'n Boer val onder die definisie, dus ons moet kos kry. Ja. Die ou wat die kos na die mark toe vat, die ou wat die trekker bestuur, die ou wat die trekker regmaak, die ou wat die stroper kom regmaak, al die ouens is essensiële dienste, boerdery moet voortgaan, dit is, jy weet, wat vir my baie oulik is in Suid-Afrika, is dat in hierdie tyd, die rij is dan langs en die ouwens koop die winkel vanavond leeg, morgen ons is chokomlak. Dit is prachtig. Want ons het voedselsekerheid. Want ons het voedselsekerheid, want ons het boere wat hierdie ding doen. Dit is van die beste in die wereld. Ek hoop die regering neem kennis hiervan. Ons hoop, ek stuur hierheen vir hulle. Ek hoop hulle neem kennis hiervan, dat hoe sou dit gelyk het as ons nie gehad het wat ons gehad het nie. So die boer is nou daar aangesluit. Hy moet nou, sy werker, baie van die boere se werkers bly nou op die dorp. Hulle kom plaas toe in die oggend. Die taxis wat hulle vervoer plaas toe, loop met 'n sekere tyd. Volgens die regulasies. Ja. Ek dink hy mag van 5:00 tot 9:00 loop en hy mag vanaand van 4:00 tot 8:00 loop. Jy kan nie daarna, taxis kan daarna ry nie. So die lorries wat ook al die ouens hierdie ouens vervoer. Daai ouens moet briewe hê wat sê dat hulle is in die diens van plaas X. En dis die name van die ouens met hulle ID-nommers en dan kan dit seker technisch wees dat die ouwe die trok stop en vir ouwens sê, gee, wys vir ons die lys en wys vir ons die ouwens ID-nommers wat op hierdie trok is, hulle mag daar werk. En dan soos hulle tussen plaase vervoer, jou tracker driver, jou lorry driver wat nou tussen plaase ry, daai ouens met dokumentasie op hulle. En daai dokumentasie kan op website afgelaai. Dit kan by ons genoem word, kan by SAI genoem word. Kan dalk by julle genoem word. Ek is nie seker nie. Maar daar's plekke uit daai goed. Okay. Daar's nou 'n nuwe ding. Dis nie 'n nuwe regulasies, maar Ibrahim Patel het gesê die ouens moet op 'n website van DTI wat is CI, wat is die website? Dit kan jy nou onthou? Wat sê dan? Is dit as net website van DTI CIPC? CIPC. Hy werk nie. Ons het nou vandag al 'n paar keer met die ding die wêreld ingestuur en gesê hierdie ding werk nie. Maar en ons vlug sê wat gebeur nou môreoggend as die polisie nou 'n afdink sien aftrek en hulle sê waar is jou sertifikaat? Dit gaan nie beskikbaar wees nie. So kom ons sien wat gebeur môreoggend. So dit moet gedoen word. Maar die werker werk nou, hy mag werk en hy maak droog.
dan gebeur al die normale arbeidsreggoeders. Die verskil gaan wees, jy gaan hierdie, jy gaan die telefoon optel, jy gaan na hotline bel, waar iemand en iemand gaan jou help en die papierwerk gaan gedoen word. Dit is dit. Alles gaan gebeur soos wat het normaalweg sou gebeur. Jy gaan net waarskynlik nie 'n body op jou perseel kry. Ek is 100% met jou. Nou, as jy ene, die ouwens met een ding kan los, werkgevers op hierdie stadium, raad vir die ouwens, jy weet, ons duisende en duisende en duisende klein besighede daar, wat nie cashflow het en al goed om hierdie goeders deur te sien nie, wat is jou raad in die ouwens? Wel, en nommer 1, ons moet met wysheid optree en ons moet nie paniekerig raak nie. So, weet, rondom betaling, ouwens, daar is druk op werkgevers en sê, jy moet my betaal. As jy kan, is het goed, maar moet nie jou kontant uitgee op hierdie stadium. As jou inkomste word gestrem, jy kan nie jou geld op loon uitgee, as jy dit nie kan bekostig nie. Net bank en APSA kan dit doen, baie anders kan dit nie doen. So nummer 1, moet nie onder druk soog nie, moet nie laat ons vakbond jou dreig nie. Jy hoef een ou in hierdie tyd nie te betaal nie. As jy dit klaar gedoen het, en onthou, ek wil net dit sê, die werkloosversekeringsfonds het hulp aangebied, jy kan met die minimumloon waarskynlik terug eis, die bedrag tot op die minimumloon, in die geval van boerdery is dit so rapsie onder 3000 een maand, denk ek. Jy kan dit terug eis, die departement van arbeid vra, betaal het eers, jy kan dit terug eis, ek wil nie waarborg, jy gaan dit gauw terugkry nie, maar in theorie is dit hoe dit werk. Namelijk vir ouwens sê, in hierdie tyd, moet nie paniekerig raak nie, jy weet wat is paniek en vrees, dis die ding waar ons morgen so'n probleem vandag wil betlei. Ja. Dis die ding wat hulle sê, gaan haal die Bobbejaan achter die bult, is, wanneer ek morgen so'n feits vandag betlei, dis paniek, ek kan net vandag hanteer, en wanneer ek net vandag hanteer, Die Bybel sê, jy moet jy nie kwel oor morgen, want morgen het genoeg van sy eie dinge. Net vandag, hanteer jy wat jy kan. Morgen gaan jy genoeg kracht geef om vir morgen. As jy morgen en oor morgen en volgende maand sy probleme vandag hanteer, dis wat waar ouwens handdoek ingooi. Dis nie jou werk nie. Jou werk is vandag en morgen, elke dag in die dag. Dis die ding. Ouwens sê, wat gaan ek dan maak? Ons is nog nie daar nie. Jy sal wysheid kry, die dag. Stem 100% saam met jou. Pitch net, doen wat gedoen moet word. Doen wat jou hand vind om te doen, doen dit. Moet nie morgen so goed vandag doen nie. Wat jou hand vind om te doen, doen jy vandag. Die wysheid wat jy vir hierdie oomblik kry, doen dit. Gerhard, baie dankie. Dit is 'n groot voorreg. Right, so dit is Gerhard Papenfus van NEASA. Werkgevers, belangrike gedeelte, jy moet op die einde van die dag jou besigheid beskerm en kyk, jy wil nou nie die ouwens kele afsny nie, maar dit is, ek dink, dit is van kardinale belang vir die welstand van die land, in elk geval om te sorg dat jy die besighede survive. So kyk wat jy kan doen en hoe jy dit kan doen en ja, vasbyt, oop toe, kop af, vorentoe. Dis die van Farmboek af, tot volgende keer, groete.